almal. Dis Simone hier. Popnuus Suid-Afrika vir maand 8 saam met Danica in die Newcastle area. Oor na Danica. Hi almal. Ons DIY vir hierdie maand is natuurlik vir die tema lente. Maar ons sal julle so 'n voorsmaakie gee met die twee OG's. Soos julle hier kan sien, is dit hulle nuwe rokkies vir ons lente tema. Wat ons ook hierdie maand gekoop het, is 'n baie oulike klereboek vir Barbie. Wat die maklikste en vinnigste patroon het. Selfs mense wat nie kan naaldwerk doen nie, sal net soos professionals lyk as hulle klaar is met hulle popklere. Oor na Simone. Graag wil ons julle net herinner aan lente se movies moet op die eerste maandag van die nuwe maand gelaai word. Met ander woorde, 2 September. Daar is ook die VBR tuiste van Tammy, A Peace Doll Crafts, met die tema Grunge Fashion. Baie lekker om deel te neem. Dis vir die hele September maand. Daar is ook ander kanale met uitdagings. Gaan gerus en ondersteun mekaar. Nou ons tema vir Oktober. Danica. Julle sal graag wil weet wat is hierdie tema vir hierdie maand? Windpomp of windpompe? Julle movies word eers op die 8ste Oktober gelaai. Oor na Simone. Julle kan gerus ook gaan kyk na Ella One of a Kind in Gauteng vir hulle nuus. Cotton Moments in Noordwes, gaan kyk wat van hulle aan. Baie dankie aan almal wat kom kyk het. En onthou, julle is welkom om julle nuus ook met ons te deel. Almal wat die hashtag gebruik, gaan ondersteun hulle kanale ook. Ons sien julle weer die laaste donderdag van die maand. Bye!